Wanneer ons by 'n grondpad kom, is daar maar nou net vir eens en vir altyd 'n algemene verstandhouding. Het jy geweet? Ons het ons boere gevra vir 'n bietjie meer duidelikheid. Wat beskou jy as grondpad etiket? Grondpad etiket is dink jy ry aan die regterkant van die pad. Dan vang jy die sinkplaat op 'n ander manier en dan draai jy nie by tot nog meer sinkplaat nie. Grondpad etiket vir my is iemand wat 'n konstante spoed kan ry op 'n grondpad, veral as 'n bakkie agter jou ry en 'n bietjie stadiger ry as daar voetgangers van voor af kom. Grondpad etiket is om ordentlik te ry op grondpad. By die spoed te hou. En in die spore te hou en nie onnodig die veld raak te ry. Grondpad etiket. Ek dink bly links heeltyd. Party mense ry in die middel van die pad. Jy moenie in die middel van die pad ry nie. Jy geberg jouself deur reëls wat jy op 'n teerpad ry. Maar definitief as iemand verby jou ry, net die vingertjie lig, dis grondpad etiket. En natuurlik as die deur toe is, venster oop en definitief elmboog by die skouer is vital. Wie groet eerste op 'n grondpad? Definitief ek. Jy sal altyd my hand sien spring soos 'n spring. Definitief die ou wat die vinnigste ry, groet eerste op die grondpad. Jy moet hom maar so skat as jy van voor af kom hoe erg die stofstreep agter hom is. En ek jok, die ou wat stadig ry groet eerste, as want hy waai net vir die ou wat vinnig op pad is ergens. So die ou wat stadig ry, groet eerste. Jy kyk maar wie se stof die ergste is. En die spieeltjie vorentoe en dan waai jy. Die persoon wat eerste groet op die grondpad is jouself. Ek dink almal groet seker maar min of meer gelykertyd. Okay, wel gewoonlik as ek verby iemand ry, groet ek maar eerste of hy nou teruggroet of nie groet nie. Partykeer let ek nie eers op of die persoon groet nie, maar ek groet maar altyd eerste. So terloops, is 'n flikkerlig nodig op 'n grondpad? Ek dink flikker op die grondpad is nie regtig nodig nie. Jy is in elk geval baie bewus op grondpad wat om jou aangaan. So jy sal sien as daar 'n ander kar is om vir jou te wys of om te wys jy drive. Andersins geniet jy net die omgewing. 'n Flikkerlig is definitief nie nodig op 'n grondpad nie. As jy kan sien daar is nie 'n kar, is hy nie nodig nie, maar as daar ander karre is, definitief padveiligheid altyd eerste. Ja, flikker is verseker nodig op die grondpad. Want veral by ons waar trekkers en lorries en goed ry. Nee, asseblief moenie 'n flikkerlig op 'n grondpad aansit nie. Draai net af. Ek gebruik nooit 'n flikkerlig op grondpad nie omrede ek maar letterlik net reguit ry tot by my plaas sê ek. Ek dink in ander gevalle is dit dalk nodig, veral as jy sien iemand kom van agter af met 'n spoed. Het jy geweet daar is iets soos grondpad etiket? Hou dit in gedagte vir die volgende keer wat jy daai sinkplaatpad aandurf.